Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Awee! Die is Briek op de Rika Reactions. Ik is Geista Black, ik groot. Welkom bij Briek op de Rika Reactions. Als het jouw eerste keer is, als je origineel was, welkom terug. Jullie weten maar zo weken die. Welkom terug. If you haven't subscribed yet, als je nog subscribe bent, please feel free to click that subscribe button in onder eer en zijn rode ene. Klik subscribe en welkom bij die Brieken en Briekers familie. En thank you for all the support. We zijn op pad naar 8000 subscribers. Dus op 7600. Zo baie dankie aan allemaal wat subscriben. Appreciate it. And please don't forget to click like. The algorithm tel op. Right? You know what I'm saying? Jullie weten van Radio Eerste Rivier. Mijn radiostatie waar ik geaffiliate is. Radio Eerste Rivier. Heel dag, elke dag. Die radiostatie is voor ons bedoeld. In jouw muziek ga je niet noodwendig op die commercial radiostatie spelen of die SABC radiostatie spelen. Maar die ene. If your music is registered, no, Samaro, Capasso, wat is die anders? Risa. Ik zeg man, zeg aan elkaar voor jullie. Dat is niet wat gebeurt. Weet je hoe mannen songs vat en uploaden op YouTube. Dat is alles part van die proces om jouw IP, ne? Op jouw property. Jouw intellectual property te beschermen, ne? Doen wat ik veel zeg, man, zijn die goed veel vernieten, because een man gaat om. En een man wil die beef en bekleden in songs en muziek. Verstaan je, man? Doen hij. En stuur alles naar Radio Eerste Rivier toe, right? Zit je Geista prikken te zien. Ik heb het enige gezien daar niet. Vandaag react ons op Mr. Bass Downplay, Mr. Crowbass, a.k.a. Judd Lincoln, Mr. Toplaat, Crowbass, ne? Crow had gezegd, die song is ik zie het aanmaast was. En Crow had het in december gedropt, hij had gezegd, die dingen zijn gemaast en niet. Maar hij had gezegd dat het moet uitgaan. Zo, als we maar wat zeggen, Toplaat, ne? Hey, yeah. It's the past though. Als je traint hoor, dan gaat je dit kan horen. Ik kan amper dat die horen dat het klaar is, dat het die gemaast is. Ik kan het amper niet horen, maar oké, die mannen wat weet zal weten. Oh, songsnaam is op, sorry. Songsnaam is op. Ja. Ik was zelf op het een, nou lijkt dingen weer op voor mij. Gespat door die duivel gedink dat ik kan van mijn jongen krijg. Als bij je wel gezien dat ik nooit zal zijn. En toen kom maar goed away. Nou lijkt dingen weer op voor mij. Dingen lijken op voor mij. Ik was zelf op het een, nou lijkt dingen weer op voor mij. Ik was daar op het een, nou lijkt dingen weer op voor mij. Gespat door die duivel. Gespat door die duivel mij ongeprobeerd krijg. Denk dat ik kan van mijn jongen krijg. Nee, je spat ik. Als bij je wel gezien dat ik nooit zal zijn. Kom maar goed away. Amen. Ik dingen weer op voor mij. Dingen lijken op voor mij. Was al die zo bij mij staan once. En hij deed toen ik een paar goed was. Verstaan jullie hoekom ik zo aangaan oe autotune? En hij zoekt maar wat autotune gebruikt. But you need to know how to use it so it sounds good and nice on the ear. En Crow kan by the way sing. En hij is waar voor autotune. As ek skel al 4 jaar oor die dinge. Autotune is nie daar om vir jou te jaap sing. Autotune is om die singer wat al reeds kan sing nog beter te laat klink. Maar jy gebruik autotune om te sing. Robot. My was al die so by my staan once. En hy deed toe ek 'n paar goed was. Verslaaf aan drank en verslaaf aan drugs. Daar het met die man. Toen ik een paar goed was ik verslaafd aan drank en drugs. En er dingen gebeur en Crow het wakker geskrik. En hij deed toen ik een paar goed was. Verslaafd aan drank en verslaafd aan drugs. Waarom wij ik maak zoals ik al ongan. Zit te braan in man en te braan in graf. Aan bezamelaar heb ik gestapt, mijn bro. Daar zie je die man het nou. Het brazen wat... Als gans rondom ons. En het is hoe ons in die Cape vlees groter raakt. Als gans om ons, als drugs om ons. Dus het is zulke brazen. Brazen wat in tronken is. En bij van ons is gelukkig. Het ons niet die pad gestapt. Zoals hij zo ziet. Te braan in man en te braan in graf. Aan bezamelaar heb ik gestapt, mijn bro. Allemaal wat dat zo lacht. Maar ik dank goed voor waar man is vandaag. Ik is op en ik kan niet meer stressen. Ontvang nog net blessings op blessings. Vat me Els als niks anders is een lessie. Zo die Els is lessons. En is... Oh.
Ek sê die kroutjies laat ek sê die hammers laat sy op die spykerie. Stressie, ontvang nou net blessings op blessings. Vat my els as niks anders as 'n lesie. Het sy nie verloor nie, ek kan sy nie wen nie. Vang sy hy Medi. Vang sy hy Medi. You see, hoekom Osu verloor so seer vat by, want ons was nog nooit, of as ons wen, hè, en dan verloor ons, dan is hy verloor so erg, as omdat ons nog nooit, verstaan, ons ken nie verloor nie, maar part van wen is verloor, jy moet wen, jy moet verloor om te kan wen, and be a good loser if you lose, jylle Liverpool manne, asseblief, jylle Arsenal, jylle Chelsea manne, jylle Man City manne, jylle Tottenham manne, as jylle verloor, vat het man, moenie gaan sê ons het die hy gedoen aan Manchester United nie, ek sê niks te doen met die song van Crow nie, wat ek probeer sê is, if you want to win, you need to know how to lose, okay, dit het my verloor gekos, so nou leer ek van die, om uit die situasie uit, wil ek 'n W maak. Wat weet ek nog? Els is niks anders as 'n lesie, het sy nie verloor nie, ek kan sy nie wen nie. Vang sy hy Medi, kan nie glo dat my tannie is weg nie. Kon nooit op iemand anders die penny, want nie van jou vriende en family, hulle wil nie sien sy wen nie. Feit, Crow, feit. You know, you have people in your circle, you will have people in your house, you will have blood relatives, bro, nee, ek wil nie die bro, jou sister, jou niggie, jou niffie, wat jy wil hê, jy moet vorentoe gaan nie, staan jy nou, nog 'n voorbeeld, Kay Medusa sê, Atani, wil jy moet vorentoe gaan nie, staan jy nou, Atani Kursa, dat is pynvol my bro, maar nou moet jy seker maak, dat jy generational curse breek, sodat jou kind kan vorentoe gaan, feite, Crow. Kon nooit op iemand anders die penny, want nie van jou vriende en family, hulle wil nie sien sy wen nie. Ek was self op 'n tyd, nou lyk dinge weer op vir my. Gespat toe die duivel gedink en ek kan vir my jonne kry. As baie wat gesê dat ek nooit sal change, en toe kom maar God away, nou lyk dinge weer op vir my. Dinge lyk op vir my. Aan die tyd aan impressie my brase, maar kyk net uit vir wie nog daar is. Kan jy die autotune hoor? Dat is autotune, maar het klinkt normal. Het klinkt natural. Nie soos een robotie, man. Dat is wat ons vir julle probeer sê met pitch correction en die type goedes. Humanize die ding. Wat weet ek nou, ek is net aan die ekte, by the way. Nou lyk dinge weer op vir my. Dinge lyk op vir my. Aan die tyd aan impressie my brase, maar kyk net uit vir wie nog daar is. Zweer mense kyk op jou dade, doen een ding verkeerd en dan zijn ze hulle dadelik. Jare, al die ouwens ken my waarde, sweet en bloed wat ek betaal het. Julle weet wat ek in staat is, praat in openbaring. Ek was self op 'n tyd, nou lyk dinge weer op vir my. Gespat toe die duivel gedink dat ek kan vir my jonne. Net op my laaste stukkie, you know, sommige kere het ons mense in ons circles wat omgee man, en dat is part van jou growth, part van jou movement, part van jou platform, part van jou way forward. En dan gaat hulle jou sê, my bro, dit is verkeerd die. Maar as ons willing om te luister wat die man sê, you know, as jy wat die receiver is van die informatie van jou vrienden af, as jy willing om te hoor wat jou vrienden sê, because baie kere sien jou vrienden, baie keer sien die mense in jou circle, sê vir my bro, Keister, nee, dit is verkeerd daar, my bro. En ek het sulke mense in my circle, wat my sê, guys, nee, die was verkeerd daar. Terwyl ek op back and check, okay, nee, die bro is reg. Sy moet hy type vriend ook is. Moet nie net daar is om uit te deel, maar sy kan nie ontvang nie. You know, you must be able to receive also. Wie is hy type vriend? Nou. Sê maar net. Dinge weer op vir my. Spat toe die duivel gedink dat ek kan vir my jonne kry. As baie wat gesê dat ek nooit sal change, en toe kom maar God away. Ek dinge weer op vir my. Dinge lyk op vir my. Ek was self op 'n tyd, nou lyk dinge weer op vir my. Gespat toe die duivel gedink dat ek kan vir my jonne kry. As baie wat gesê dat ek nooit sal change, en toe kom maar God away. Nou lyk dinge weer op vir my. Dinge lyk op vir my. Een ding van Crow wat jy moet sê is, Crow is amazing. Daar was 'n Crow hulle okay, ek wil nie in die verlede toe gaan nie, but as het kom by hoeks, nee, my bro, die bro. Die bro is gevaarlik met hoeks, but dit is 'n positive song, man, om te sê, nee, dinge lyk op, to change alles.
En dit is waar die crux of the matter in lê. Ek like die adlibs, daar's adlibs, daar's 'n dametjie wat aan die background sing. Hy's nogal nice. It just puts another layer, you know. A nice layer on top of this thing, ja. Crow, ons hoop ons sien 'n nice jaar van jou. No? Ons hoop ons sien 'n nice jaar. En man, bly nog 'n fan. Kyk, kom ek maak ons dinge net stryd. Ek wil dit maar hierso sê. You know, Crow en Joyner, Crow en Mike James, hulle sien meer. You know? And hy's painful vir 'n ou wat neutral, basically neutral is. Ja, but it's painful, but dit beteken 'n man as nie meer 'n fan van die musiek nie. Dit beteken 'n man kan nie meer die musiek luister of like nie. Net omdat Crow nie meer, verstaan jy nou? Net omdat mense van my mense nie meer saam is of connect nie. En ek wat in die position sit, moet neutral optree. So ver as moontlik, is nie altyd maklik nie. But big up en liefde en respect Crow baas, Jude Lincoln. Mr. Topblad, Mr. Baas, don't play. Daar is dit vir dit. Breek op dat die kakai sta blik. Stay black.